In Matteus 24 vers 3 tot 8 hoor ons dat die disippels vir die Here Jesus vra wanneer die wederkoms en die einde van die tye sal gebeur. Die Here Jesus se antwoord was dat daar baie misleiding na die einde toe sal kom. Wat beteken dit? Die Here Jesus lei ons na die ware lewe, die lewe by God. As ek mislei word, dan beteken dit dat Satan mense gebruik om my weg te lei van die Here Jesus se pad, sodat ek die pad na die dood loop. Maar dink, dit is God se pad. Ek word mislei as ek mense volg wat voorgee dat hulle deur die Here gestuur is en vir ons op die pad van verlossing lei, maar hulle lei ons na die ewige dood, die hel. Die Here Jesus sê dat ons baie versigtig moet wees vir hierdie mense, selfs al kom hulle in die naam van die Here. Nie alles wat mooi lyk en klink is dus reg en waar nie. In 'n tyd waar daar al meer stryd en oorlog op verskillende plekke is, moet ons hoor dat hierdie dinge sal gebeur, maar is nog nie die einde nie. Saam met hongersnode en aardbewings is al hierdie dinge geboortepyne van die nuwe tyd. Dit waarsku ons dus dat Christus se wederkoms en die laaste oordeel enige tyd kan kom. En soos hierdie dinge meer word, moet ons weet dat ons al nader aan daardie dag kom en gereed moet wees. Jy sien hoe die tekens van die tye om ons vir ons sê dat Christus se terugkoms na ons wêreld baie naby is. Is jy versigtig dat mense jou nie op verkeerde paaie lei sodat jy op die pad na die dood is nie? Is jy gereed dat die Here Jesus enige oomblik kan terugkom? Is jy gereed om voor hom te verskyn?